Goeienavond julle allemaal, baie welkom by Vanaandse Oordenking. Ek groet in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus, ons eer die Vader wat ons lief het, en ons vra dat die Heilige Gees self die vertrooster vanaand sal wees, en vir ons in die waarheid kom bly. So dankbaar om kinders van die Here te wees. Mag die Here vir u seën, terwyl u vanaand so ingeskakel het, en mag hy self kom en antwoorde gee vir wat u miskien nodig het oor die lewe. Miskien is daar lofprysing vanaand in die hart. Kom ons verheerlik dan die Here so, met die wyse waarop hy vir ons seën. So ons gaan hierdie volgende paar weke gaan ons so om die beurt gaan daar tussen Dominee Johan en Rihanna en myself gaan ons roteer in die aande, direk die Woensdag aand bidtiere en die Sondag se eredienste bly nog dieselfde en ons gaan soos wat die Here die woord op ons harte lê, gaan ons met u deel. En die gedagte is om vir u te bemoedig in hierdie tyd. En dat jy werklik te midde van baie uitdagings en baie vrae sal die Here self die antwoorde vir u kom gee in die baie unieke omstandighede. Elke mens het 'n eie story. Ons kan nie iewers net 'n bloudruk gaan neerlê dat almal dieselfde antwoord op dieselfde manier sal kry nie. God werk self met elkeen van ons op 'n baie unieke manier. Mag jy persoonlike ontmoeting met die Here hê in hierdie dag van groot uitdagings of kom ons sê in hierdie tyd van groot uitdagings wat vir ons voorlê. Ek sal baie graag nog 'n bietjie verder met u wil gaan rondom die Bedevaartsliedere soos die ou vertaling sê en Pelgrimsliedere in die nuwe vertaling. Liedere wat kinders van God gebruik het in tye waar hulle swaar gekry het, maar ook waar daar herinneringe is van swaar kry, terwyl hulle besig was om op 'n bedevaartstog of hulle self af te sonder voor die aangesig van God, het hulle hierdie psalms gelees. Miskien hulle baie swaar gekry, dan kom lig hierdie psalms hulle op. En daarom wil ek dan voortgaan om vir julle dan te kom bedien uit Psalm 129, dit eindig by 134, so is 'n bietjie aangaan daarmee. Maar vanavond is ons by Psalm 129 en ek wil baie graag uit die woord, kosbare woord van die Here, wil ek graag vir die verse 1 tot 4 van Psalm 129 wil ek graag aan u voorhou. Die Bybel sê vir ons in Psalm 129 vers 1 tot 4 die volgende, vers 1, 'n pelgrimslied. Hulle het my van jongs af swaar verdruk, dit moet Israel sê. Dan herhaal hy het weer, hy sê, hulle het my van jongs af swaar verdruk, en dan die kosbare veerkrachtigheid, maar hulle kon my nie onderkry nie. Vers 3 sê, hulle het vir my rug 'n ploegland gemaak, en daar lang voor opgetrek. En dan miskien so spesiale tekst, vers 4, die fokus. God is regverdig, en die bande losgesny waarmee die goddelose my gebind het. En tot sover hierdie gedeelte. Dit is my so spesiaal as ek hierdie psalm lees om die grootheid van God sy lof te besing, om te sê hy is regverdig. Nou, ek het nooit gesels oor die eerste 4 verse of eerste 3 verse van hierdie psalm en dit lyk vir my hoe meer ek in sy gesels daaroor hoe meer vrae het na vore gekom. In die Bybelstudie wat ek gedoen het, het dan net meer en meer vrae kom as mens. Maar dit lyk dit vir ons dat daar so 'n anker in vers 4 is, wat sê God is regverdig. En dan die kosbare stelling wat gemaak word en sê kinders van God is veerkragtig. En dis waarom ek vashou in hierdie aand om aan u te voorthou vanaand om te sê in eerste plek die swaar kry is deel van ons lewe. Uitdagings waarvan ons nie hou nie is elke dag daar. Ons lewe in 'n gebroke wêreld. Ons lewe in 'n stikkende samelewing. En dikwels worstel ons self met ons vlees in terme van die ellende van die stikkendheid van ons bestaan. Maar dan sê die psalm as hy sê, niks kry ons onder nie. Jy kan ons nie onderkry nie. En dan die wonderlike gedagte wat ons vind in die tweede gedeelte wat sê, God is regverdig. Terwyl ons swaar kry, goeie vriend van my is baie siek in die hospitaal op hierdie stadium met kanker, en miskien wil my verstand baie vra. Ek kan nie by hom uitkom, ek wil baie graag by hom. Ek was 'n nood, was 'n nood aan my hart om by hom te kom en ek bid dat die Here my die geleentheid gaan gee in hierdie tyd om te gaan sien, maar met hierdie COVID is dit baie moeilik om by pasiënte in die hospitaal uit te kom. Dan kom ek agter maar ek hoef bekommerd te wees nie. God is regverdig. Hy hoor my hart en hy gaan vir ons die oplossing gee. En uitkoms gee. Dis hy wat die bande breek. As ek dink aan Josef, wat terwyl hy in die gevangenis is, hoor ek nie Josef kla nie.
Al wat Josef doen is hy voer die opdracht van God, die roeping van God, die gaaf van ek leef van drome, hy voer dit uit, sonder om te skroom, sonder om verskonings te vraag, sonder om te vraag waarom is hy nou weer in die gevangenis, een keer ja, onskuldig. En dan kom sien die Here van soos die bande gebreek word, en die Here lig hom op. Baie keer vraag ek dat die Here vir my sal help om altyd te onthou hoe getrou is. So kyk na die ligkaart van my lewe, soos die psalm is, en sê ek, daar is baie stikkendheid daar. Maar ek sien hoe die Here die ligkaart mooi in mekaar sit, en hoe hy vir ons sien. Wat ek weet, is dat die kinders van God is veerkragtig. Die Engelse woord is resilient. Ons staan weer op. Niks hou ons vas nie. God laat ons regop staan en geef ons sy genade, soos wat hy die gegees ons kon vertroos. God gee altyd vir ons uitkoms. Daar is altyd 'n uitkoms. Die Here Jesus het die wêreld oorwin, en wat vir my kosbaar is, Johannes 3 vers 16, kom hier die skrif, my God het my lief. En die weet, is my genoeg, sy genade en sy liefde is my genoeg. Ek verstaan baie dinge nie. Maar hierdie twee waarhede in die skrif, help my vasthou in die oorwinning wat die Here vir ons gee. En dan doen Johan, praat altyd van Jeremia 29 vers 11, wat sê, God het net die beste bedoelings vir ons. Hy wens vir ons voorspoed, die voorspoed wat hy vir ons beplan, nie gemeet aan wêreldse standaarde nie. Maar sy voorspoed is baie spesiaal, sy voorspoed is in die Here Jesus Christus, my vriende. Dis alles wat ons vashou in hierdie dag. Vers 4 sê, God is regverdig, en dit gee my hoop vir die toekoms. Kom ons bid net saam. En so Hemelse Vader, kom, lig ons die naam hoog op. Ons kom eer U vir al die planne wat U vir ons gemaak het, die oorwinning wat ons in U kan smaak, dat ons saam met hierdie psalmis kan sê, ons gaan nie lê nie. Ons staan regop. Niks gaan ons onderkry nie. U maak ons meer as oorwinnaars. Dankie Here dat ons ook in hierdie aand so vir mekaar kan sê en voor die aas kan verklaar waar almal dit kan hoor en ook oor hierdie video-opname kan hoor as ons vandaan verklaar dat U is regverdig. U weet wat U doen. Die antwoord is by U en ons die kosbare voorreg om te weet. U is in die toekoms en ons weet wie hou ons hand vas en daarvoor eer ons U. Amen. Amen. My vriende, die Here seën vir u in hierdie kosbare aand. Mag jy regtig sy vrede ervaar wanneer jy gaan slaap vanaand en môreoggend veerkragtig opstaan om die dag aan te durf. Die dag behoort aan die Here. Hy is ons herder en dit lyk vir my ons hoef niks te vrees nie, want hy weet wat hy doen en ons het die voorreg om hom te volg. Mag die Here u seën. Tot ons weer mekaar so sien môre aand hier voor die kassie. Mekaar weer sien soos die Here wil. En wees veilig ook asseblief in hierdie aand en môre ook. Totsiens aan julle. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Totsiens.